Soms voel die lewe soos 'n blueslied. Daardie lied wat in die donker geskryf word wanneer niemand meer luister nie. Wanneer jou hart swaar is, wanneer jy weet jy het verkeerde keuses gemaak, wanneer alles om jou voel asof dit uitmekaar val. Dis waar die blues gebore word. Maar weet jy, die Bybel is nie bang vir sulke oomblikke nie. Jesaja roep uit: Kom, almal wat dors is, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie. Kom, koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. God wys die ware probleem. Ons probeer ons leegheid vul met geld, sukses, mense, plesier, prestasie. Tog bly die siel dors. Toe kom Jesus. In die bovertrek neem hy gewone brood en gewone wyn. Simbole wat almal geken het, en gee dit 'n ewige betekenis. Dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. En dan doen hy met die beker dieselfde. Hierdie beker is die nuwe verbond, beseël deur my bloed wat vir julle vergiet word. Skielik gaan die verhaal nie meer oor ons gebrokenheid nie, maar oor sy opoffering. Nie meer oor ons sonde nie, maar oor sy genade. Nie meer oor ons dood nie, maar oor sy lewe. Aan die kruis het Jesus die diepste blues van die mensdom op hom geneem. Hy het ons pyn gedra, ons skuld betaal, ons verlatenheid ervaar, sodat elkeen wat in hom glo, 'n nuwe lied kan sing. Waar daar eens wanhoop was, bring hy hoop. Waar daar eens skuld was, bring hy vergifnis. Waar daar eens trane was, bring hy lewe. Luister na Jesus se uitnodiging. Kom na hom. Drink die lewende water en eet die brood van die lewe.